we go. There we go. It's Friday! Welcome to Namibia and the rest of the world. Nice to have you on InfoStream Namibia. This is my good friend Dirkas and Kaufeee. En ja, hier sit ons weer en ons braai in die agtergrond. Ja, ons het vandag die geheime wêreldbekende. Die geheime wêreldbekende. Ja, Derick alias Balletjies. Ja. Hy is vanoggend hier met soos hy noem 'n boskoshi. 'n boskos. 'n boskoshi. Iets wat jy in die bos kan maak op 'n vuurtjie. Cheers. Okay. Proe lekker vanoggend. En dan gesels ons oor Wika. Wie is vanoggend, Kaufeee? Ons het we've got the president of the Windhoek Carnival, the Wika, Holger Mentzel. He will be joining us this morning. We're going to be talking Wika. We're going to be talking Carnival because it's carnival time in Namibia, in Windhoek. Ja. Not to be missed. Ja, lekker. En dan wat julle moet weet, is ons gaan môre van die Wika af uitsaai. Ja. It's called a bumper broadcast. A bumper A broadcast. BB. A BB. A bumper broadcast. So we're gonna... Hoe praat ek Engels? I don't know. Okay, jy's Engels. No, I'm German. Ich bin Deutsch. Ek weet Duits. Okay, wat gaan ons môre doen by Wika? Ons is 'n bumper ons praat Deutsch die hele tyd. Oh En man, jy gaan daar vir ons net hier so. ons kom kyk. Wins is op die show. Môre wins. Vincent, Jy moet Kom. hier kom. Kom. ja, kom maak 'n draai hierso. Beloof ek koop vir jou koue goue. 'n Koue. Ja. Die bumper broadcast gaan in 2 bene wees. Ja. Ons gaan so 'n bietjie kyk wat daar aangaan môreoggend. Voordat die massas arriveer. Yes. En dan gaan ons bietjie by die mense gesels so hier en daar onderhoude voer by die InfoStream tafel oor wat aangaan by die Wika. Wins ja. sê, sorry, Nee, dat jy ek is jou welkom. nie rede Ja, val, jy is welkom. Dirkas. Ja. Hy sê ons doen môre die Wika parade met 'n klomp Harleys vooraan. Die gaan lekker raaf. Ja. Haha. Ek sal ongelukkig nou nie daar wees nie as gevolg van my verbintenis met nie ongelukkig nie, my wonderlike verbintenis met InfoStream, maar ek gaan dalk by Harley daar parkeer, Kaufeee. O, Ja, ons kan mos nou plan ja, maak. dis mos 'n Ja. idee. I'll do all the operational stuff. Ja. And you come with the Harley and you just park the Harley. Ek daar. Nee, natuurlik kan ek jou help, maar wat ek sê is jy kan die goedjies dalk in jou kar hê. Okay. Maar dit maak nie saak nie. Daai verlede jaar was ek nog bevoorreg geweest om deel te wees van die Harley parade wat voor die trokke ry. En dit is altyd iets om te sien. Vincent is Hawk se biker buddy. Yes. Ek dink hy sal dalk bevorder na Vice een of ander iets. Really? En dis Vice, een ja, van die Vice groot sosiale. Ja, nee, Vincent is nou al seker kop. chief sosiale servants. servants. Hy gaan heel vooruit. Dink ek. Hy het 'n mooi bike. Hy het 'n baie mooi bike. So wins dit sal lekker wees ons sien daar kry. En almal wat deelneem, wees versigtig. Yes. En wees versigtig vir die mense langs die straat. Dis 'n interessante storie. Ek wil vir jou iets vertel van my sonbril gou as ek mag. Right. Verlede jaar het ek my sonbril opgehad en toe op 'n stadium toe haal ek my helm af. Dis by die Wika By die Wika parade, nadat ons nou weggetrek het. En ek haal die helm af, maar ek het vergeet ek het my sonbril op. En in elk geval toe ons nou by die tent aankom, is daar tafels gereël vir die Ark chapter mense. En ek sit daar en ek sê vir Mona, maar ek het my sonbril verloor. Okay? En daai hotel naby die polisiestasie. Wat is hy hotel op die hoek daar? Die Protea Hotel. Hamburger. Maar jy Hof. weet Dit is die ou Hamburger Hof. ja, daai Okay, hotel. ja. In elk geval daar, ons is daar gestop. En ek sit daar by die tafel en ek Holger se vrou Kenlis Ja. kom na my toe en sy sê vir my luister. Holger Zekelom. O ja, seker hom. Holger, maar dis nou al seker so 'n uur nadat ons nou daar sit en kuier. Kom sê na my toe, sy sê weet jy wat? Ons moet 'n bietjie rondvra want iemand het hierdie sonbril opgetel. Ek sê wat dis myne. Ja. Sy sê wel hulle het dit langs die straat opgetel. Nou hier's die interessante van die storie. 'n Lid van die publiek het die sonbril op die pad sien lê. Ja. 'n Lid van die publiek het dit vir haar gegee. Maar in elk geval as iemand dit sou vat, sou hy maar moeilik gesien het want dit is 'n getoetste sonbril.
Maar My wat is die word. kans uit 'n miljoen Right. dat iemand uit die publiek sien hier staan die bikes daar lê 'n sonbril dit optel dit vir haar gee And brings it back. en sy bring dit terug na my. Yeah, we've got good people Yeah, in our absolutely. society. Absolutely. Hello. Not everybody is a criminal. No. Not everyone has a different frame of mind. Ja. Hallo Rousseau Hill Môre- uit Las Palmas. Jy moet lekker jaloers wees Rousseau want ons het 'n wonderlike dag en 'n bumper uitsending môre van die Wika af. Ek het Hier in die agtergrond het ons vir Wiets en vir Balletjies. Hallo Wiets, hallo Balletjies. Dis eintlik Derick. Derick gaan nou met ons gesels oor sy geheime resep. Kan ons gou hierdie plastiek sakkie kry? O ja. Very important bag. This. daai is Right. This is Frosty's Ice. Yeah. We'd just like to say thank you to Frosty's Ice for sponsoring our Food Friday today. Frosty's, you are fantastic. ja. You are the one that keeps my whiskey. Whiskyness. Ja. Whiskey. En dit maak my water heerlik. Frosty's Ice. Dat is hy. Hoe later, hoe water. Nou chef Derick alias Balletjies gaan nou vir ons meer vertel oor sy resep. Ja. Maar ons gaan vinnig 'n breek vat en dan wat ons gaan doen is ons gaan net so een of twee hooftrekke kyk en dan gaan ons met Holger praat. Holger se amfeer Ja. by die Wika. Hy Ja. is Hy is die president, die Ja. Wika, President Holger Mentzel. We will be talking to him in a short while, so don't go away. ja, so en dan baie belangrik, julle kan hier saamkom kuier. Die kouetjies is oop. En dan kan julle sommer net lekker saam kuier by Nico's Pub and Grill. Ons is nou weer terug vir julle. Ons is terug. Ons is We weer. are back. Ons is weer. Goed, Kaffie, kom ons kyk vinnig wat gaan hier aan. Quickly, what's going on in die the koerante newspapers? vandag, ja. So what we have the German daily, the Allgemeine Zeitung. Here we have it. Today, Friday, the 24th of March. Just love what I'm seeing here. But the interesting thing, Dirkas, is that the newspaper is reporting that the Windhoek Carnival Prince and Princess, which is a big secret. Yeah. Nobody knows who they are. No. They're going to take over as of tonight. Okay, so dis Right. deel van die hele ritueel, Correct. Ja. It's a cultural ritual process, if you like. So the Prince and Princess, they're going to be taking over at the Windhoek Carnival tonight at the Prinsenbal. It's the Princess Ball, Yeah. if you like. And then tomorrow at the street procession, the Wika street procession, which is a big event. They are going to, first of all, the entire carnival committee with the prince and the princess, they're going to go to the Windhoek municipality. Ja. And there they're going to take over the city's key. Ja, The key to the city Van die burgemeester af. from the mayor. Correct. Ja, ja. And then they've got what they call humoristic reign, if you like. Hulle beheer dan die stad Ja. vir 10 dae. It's all tongue in cheek, of course. But Holger Mentzel will be able to tell us more about meer this. And if we're lucky, maybe Holger will tell us who the prince and princess is. Wat lekker sal wees, Kaffie, is ons op InfoStream hulle môre kan interview. I think so. Dit That'll sal be fantastic. Ja, ons moet vir Holger vra Right? of hulle dit kan reël dat hulle by ons 'n draai kom maak. Yes. En dan gesels ons met die prins en die prinses van hierdie jaar se Wika. So, kom ons vat mense sê maar soos Piet, Ja. wat in Bloemfontein is. Môre Piet? Nee, wat nou ook op die show is, môre Piet. Ja. Of Claudine, ek weet nie, Claudine is ook op die show, ek weet nie of sy in Windhoek is vir die Wika nie. Claudine, waar is Jy jy weet nou? natuurlik, Claudine was jare gelede groot sangeres by die Windhoek Karnaval. I mean, over and above that, Ja. Claudine is like, Ja. you know, such a cool singer, musician, and she's just got this, say, hierdie stage presence, if you like.
Hulle het jare gelede op die Wika gesing and that was still one of my favorite shows. Dis I've got to baie be nice. honest. Yeah. Dis baie nice. Dankie dat jy kyk, dat jy ingeskakel is. So for those of you who are not in Windhoek, stay tuned to InfoStream tomorrow so that you can get a little bit of a whiff when it comes to Ja. to the Windhoek Carnival. En baie Cheers. dankie vir die Wika dat die komitee dat julle ons genooi het. Dis 'n wonderlike voorreg, ja. Yes. Goed. Wat het jy op die voorblaai vandag? Dit is wat ek nou net genoem het. Ek wil net ook aan Annelies Liebenberg ook môre sê. Môre Annelies, môre Claudine, môre Piet, all the InfoStreamers, nice to have you with us this morning. Soos julle kan sien hier in die agtergrond, ons gaan later 'n bietjie wat boskos. Ja. Ja. Balletjies het vir ons hierso, hy maak vir ons boskos. En ja, alles is bietjie cool, Piet. As dit koelerig is in Bloemfontein, dan is dit ook koelerig in Hier by ons. Ja. Ja, was 'n mooi oggend. Yes. Dis koelerig, maar nie sleg nie. Jy weet, Ja. dis regtig waar eintlik baie vir my baie lekker vir oggend hierso. En Josie Becker van Swakopmund is ook op die show. Môre Josie. Hallo, van Josie. Swakopmund. Baie dankie vir julle. Ons moet vir Josie op die show. Ons sal vir Josie nog kry, maar dit is so lekker dat van die Vrystaat af hier in Windhoek almal saamgesels Hy en Piet sal baie lekker saamgesels. Want nou Josie is 'n ou polisieman. Regtig. Ja, Regtig. Ja. nee, hy vang sy eie inbrekers. Piet dink ek nooi inbrekers net om hulle te vang dat hy net in oefening bly. As ek nou die storie reg het. Ja. Weet jy, Kaufeee op die voorblad, dis daar's 'n foto van 'n trok wat omgeslaan het. Ja. En daar's 'n klomp skape wat dood is in die hoofstad. Wat? Die vragmotor was gelaai met 199 skape. En op die hoek van Nelson Mandela en Robert Mugabe, Ja. naby daar waar Joep Nel bly, het hy omgeslaan. Die ongeluk het so 5:00 gebeur gistermiddag in die bestuurder Raymond Ockhuizen. Wow. Hy het net gevoel dat die vragmotor kantel, Ja. maar blykbaar wat gebeur het is die agterste band het van die velling afgekom. Okay. Ja, dit laat veel te wense. En nou ja, hy was op pad na die Largo slagpale toe. So wat sê die gemeenskap daaroor? Die gemeenskap sê, "Ai skapie, julle moet rustig wees." Wat 'n tragiese insident. Dat so iets gebeur. Ja. Maar nou ja, hulle sê nie, ek lees nie hier veel. Is daar enige Hulle sê skape dood? Hulle sê meer as 10 skape is dood. Regtig? Ja. Wow. Maar dit is nog steeds snaakse frats ongeluk. Okay. Maar dit is nou jammer dat dit gebeur het. Yes. En dan die ander enetjie het ek so 'n nice storie en dit is 'n vrou by Weisbroek. So 20 km van Kamenjap af. Sy maak beddens vir troeteldiere. Haar naam is Stephanie die Jager. Dis ook een van daai pragtige Tanya Bowser stories. Ja. Wat sy dit lyk my sy vat buitebande en dan versier sy dit en dan maak sy soort van 'n baie knus kussing binne-in vir die diere, maar julle moet dit gaan lees. Dis weer een van daai You know, wonderlike maybe stories. we must try if we can get hold of this lady. Stephanie die Jager, ja. Yeah, because what will be fantastic if she can show this to us, because we all know that we are at March, April, Ja. and winter is coming, Ja. and we need to keep our animals warm. Weet jy Kaufeee, as jy nou kyk na hierdie foto, dis nou 'n buiteband en sy sê hier sy maak ekstra groote beddens Ja. van vragmotorbande, dan groot beddens uit bakkiebande Right. en dan maak sy van 'n kleiner beddens uit sedan motorbande. Yeah, because you've got different size animals. I mean, if you've got a hound dog that's like big like this. Exactly. Sy versier dit, sy verf dit en aan die binnekant is hierdie pragtige opgepofte kussing en hier's 'n foto van 'n spier wat kat binne in een van Just hierdie king kussings. size Ja. cut beddens and queen size Ja. honor beddens. Ja, dis nou baie oulik en 'n lekker storie om te gaan lees. Yes. Die ander ander goedjies verskoon ek het 'n paar aan die keel vanoggend. Is maar net dat China is op soek na oes se lithium. Een van China se voorste vervaardigers van Everybody's running batterymateriale. towards lithium because Ja. of the electric cars, remember? Ja, hulle het Woensdag amptelik 30.7 miljoen in die Australiese maatskappy Ascari Metals belê. Dis nou die Chinese, een van die voorste Chinese vervaardigers. So die eksplorasiewerk is alreeds aan die gang. Dis omtrent vir my die
net die hoofnuustrekke. Sally kort se vraag was die sien vinnig skoon van die dooie skape. Oei, ja, dit sal mense weet nie. Wel, oei. Ons is ooi en Oei, ja, ram. ja. Wel, as mens dink dat daai vragmotor moes verwyder word, al die skape daar wat dalk die wêreld vol sou wees. Yes. Ja, dis 'n moeilike interseksie want dis as ek dit reg het so 'n T-aansluiting. Right. En ek dink die vragmotor het daar regs gedraai en toe omgeslaan. Dalk sal Joep vir ons meer kan vertel want ek sê hy bly baie naby aan. Okay. Ja. Okay. Maar ja, lekker. So we're going to take a commercial break. Then we'll be talking to the president of the Windhoek Carnival, the Wika, Holger Mentzel. He'll be joining us on the show, and he'll give us all the information that we need to know regarding the Windhoek Carnival. So don't go away. Goed, daar gaan ons. To them, Ons is terug. and we are back. Daar's ons terug. Daar's hy. Kaufee, jy doen die voorstelling. Yeah, let me do this. Okay, over and above that, he's a very dear and a very long friend of mine. Dirk knows him. He knows of him. Dirk is aware of Holger Mentzel. ja. Holger Mentzel is probably the most important person in the entire country. Ja. He's the president. Yeah, but Hannes, good morning. I was glad that you invited me. I have absolutely no aspirations to put up big posters saying I'll be your next president. Oh, I see. Is it? Because I've been president for 14, 16 years now at the carnival, and Yes. I enjoy that much better because Yeah. we handle things differently. Do you get elected every 4 years in terms of president? Is there a voting process? No. Just say, Holger, it's running well, you carry on. Exactly. That's how it works. You get this beady-eyed look from the chairman saying, Holger, are you okay doing it another year and so on? And because Right. at the moment we are looking for a new president, yes, but there is nobody at the moment. But I mean, we also went through difficult times in terms of the whole COVID thing with the carnival and all that kind of stuff. I would personally like to thank you on behalf of the entire country and the world for sticking it through COVID. You're the first president that actually... Yes, I'm glad we got through this, but what I found quite cheek is that a situation like that has actually stolen Yes. words from the carnival, like masks. I mean, Right. so at the carnival, we want you to put on a mask and disguise those are yourself different and be masks. funny and things like that. And then they come and tell everybody, you must put a mask on, and it was one of those shabby lappies. I mean, Different it was masks. disgusting. It was disgusting. Weet jy, Holger, ek wil baie graag vir jou die vraag vra wat ek maar geleer het die afgelope klompe jare vanaf ek hier is in 2003 is dat die Wika het 'n tema elke jaar. Wie dink daardie tema uit en wat is die kom ons begin, wat is die tema hierdie jaar? Die thema hierdie jaar is humor regeer. Humor regeer. Of in Engels, humor reigns. Reigns. Dis En vir die wat kan Duits verstaan, humor regiert. daar's hy. Nou wie dink daaraan en waar kom hierdie temas vandaan? Wel, ons is in die gelukkige posisie, ons van die komitee van die karnaval. Ja. Sê maar so September elke jaar, dan kom ons byeen vir 'n Bring a Motto Braai. Lekker ja. Geesvang. Dan geesvang. Dan Geesvang. braai ons lekker, ons is saam, en dan kom daar honderde voorstelle. Party van hulle is absolute no-goes. Anders is nou weer 'n bietjie simpel en so, Ja. maar en dan stem ons en dan braai ons eers weer bietjie. Dan het ons die wat ons laat deur na die volgende ronde en dan word weer opgeskryf. Dan gaan ons weer bietjie nou braai. Ons gaan nou braai. Dan gaan ons weer, dan stem ons weer
tot die derde ronde en dan kom ons by die laaste 4 uit en dan besluit ons een van Ek wil net vra met die ons gaan nou braai en dan die tussenin voordat jy aangaan, is daar ook ietsie koud te drinke by daardie geleentheid? Natuurlijk. Kijk, ons het ons is deel van die SKW. Ja. En die idee achter carnaval vanaf 1952 was nog altijd geweest om fundraising te doen. Ja. Voor die sportgroep. Ja. Maar ons het ook ons eigen carnavalmuseum in die oude brouwerij. Oké, goed. En daar het ons behalve die museumdeel, daar het ons 'n groot kroeg en ons het ons eie tapping unit van Namibia Breweries Limited. Alles daar, so dis waar ons vergader en sulke events. Ja, so dis by die brouwery. So daar is 'n In die museum. in die museum. In die ou brouwerij. In die ou brouwery. Ongelukkig- O, jy oor die ou brouwery, ek hoor wat jy Gelukkig sê. word daai plek nou 'n paar jaar en ons weet nou nie, niemand kan ons sê nie, dit word Gesloop. gesloop en daar word so van die tipe van 'n waterfront type shopping center bedoel. Right. So. But En dan weet ons natuurlijk niet waar gaan ons. Maar op die ogenblik is ons gelukkig daar. En als iemand lust heeft om het eruit te komen maken, elke eerste vrijdag in de maand, vanaf 6 in de avond, heeft ons Wika Sundown. Goed, ek Dan kan mensen wat belangstellen, dan kan komen kijken. it's open to the public. Ja, en dan kan een biertje drinken. En Right. dan kan een beetje vrouw vragen. En dan kan die Wika biertje leren kennen. Okay, goed. So, maar die belangrijke ding is, motto's moet kort en krachtig wees. Ja. Ja. Allemaal moet daarmee iets wat doen. Maar die mensen is nou vandaag zeker bezig om hulle vlotte saam met die logo te decoreren. Right, that's correct. Belangrijk. So, als jij een fancy lange ding hebt, kan die mensen daar niks meer. Ja. So, dan moet een kort en krachtig motto hebben. Ja. Maar dan zijn die volgende 10 dagen. Ja. So wat is het? Daar is Ukraine war, daar is hierdie Afrikaanse stories met die krag en al die by ons is het humor. Ja. Humor Niks anders. vir die volgende 10 dae. Geniet het. Ja. Vertel grappen, luister naar die mensen wat uit die buts praat en luister naar, kijk vir die dansmeisjes, die gardeners. Yes. Geniet jezelf en vergeet van That's it. Daar kom klomp vrae. Ek weet nie wat dit waai. Kos Okay, kyk ja, net sê. Zelikotse, ek weet jy het gehoor wat ons bestel het hierso. Ons het bier bestel, ons het onderwerp bestel en so aan. Onthou John Du Plessis, ons groot contributor, hy sê lekker manne, kyk hier uit 'n bedompige Kasane Ja. in Botswana. Ja, hy het gister vir my gesê hy kyk na die olifant aan die ander kant van die Botswana grens. Okay. Ja. Okay. En dan Ewald Bischoff, dis Melkies. Ja. Ons almal ken vir Melkies. Hy vra Holger, miskien kan jy dit antwoord. Hoeveel bier word daar op so 'n Wika week gedrink? Ja, ik moet maar een guess vatten. Ik zou niet weten. Die Hansa Draft Bar, wat er daar opgesteld heeft, is 8 tapping units. 8 tapping units. 8 tapping units, elke een wat 50 liter een uur uitkeert, dus 8 maar 5 is 400 liter een uur. Zo, ik weet het, dat is een hele klomp wat daarbij moet. 5 miljoen liter. Nee, niet zo. Zo lang niet. Kyk 4 Ja. miljoen. Ja, kyk hier nou. Maar, ons is, En ons is baie betrokken en ons krijgt grote ondersteuning van Namibia Breweries Limited en Hansa Draft. So, hulle het alles opgesteld, alles is recht. Die bier is zeker al koud. So, ons gaan vanavond beginnen en morgen na die optocht kan jullie ook allemaal daar SKW toe komen en dan kan je Ja. typische Duitse bierfeest met gemütlichkeit. genau. Achim Friedrich is op die Ja, show. Achim, jy moet hier wees. Achim, aren't you supposed to be Ja, here? As ek far as I gesê, can kom remember, jy- he actually promised us that he was going to be here this Hy morning. sê hy sal dit raai kom. En hy sê, "Guten Morgen, Maters." So, ja. Ons het vir Achim op. En dit is wat ons op die oomblik met ons InfoStreamers daar het. Soos julle kan sien in die agtergrond is Balletjies en Wits besig en ons het ook vir chef Andre hierso en stadig maar seker kom almal hierso in. Wynand Reed het ook 'n draai kom maak. So kom maak 'n draai hierso by Nico's Pub and Grill. But in the meantime we're talking carnival. So maybe just to get people into the right frame of carnival mind, Holger.
is tell us a little bit more. I happen to know the history of this, but maybe you can tell us what is the carnival and where did it start for us here in Namibia? Well, the carnival is a German tradition dating back to the 13th century. Right. In those days, already called the fifth season because you have spring, summer, autumn, winter. Yes. And carnival was then the fifth season. Right. Fastnacht, Okay. nothing else but party time of the people. Right. People celebrating people. First of all, to chase away the demons of winter. Aha. Okay. Secondly, to be merry amongst each other. I mean, here, the idea of the float procession and throwing sweets. Right. In the old days, the baker and the butcher, they came onto the streets and they gave out sausages to the people on the street. Right. And then the actual carnival people, they put on caps, these Ja. caps. Ek word nog And with gevra that oor die cap, you ja. were allowed to ridicule in a nice way the politicians, the politics in general, to really make jokes about it. Ja, ja, ja. Dress up and mimic funny politicians, Ja, ja. funny military people, just to make fun of them. So dit was 'n display van en gemoedelikheid. Dit is amper soos 'n groot straatkonsert. Right. As ek nou in Afrikaans my beperkte kennis van die Wika dit sou kon En dan beskryf. as jy nou, daar is so 'n paar dinge wat jy kan saamneem. En Ja. daai daar, die carnaval, die sitsongscarnaval waar jy nou eintlik in die saal sit en luister en kyk. Ja. Dit was destyds net van mans. Is dit so? Dit was net mans toegelaat, geen Right. vrou. Hoekom sou dit gewees het? En dan was die ouens op stage en solank jy in daai wynpot gaan het en gepraat het, kon niemand jou aantas nie. Jy kon kak praat alles. Really? Ja. As jy net nou na Namibia toe, Ja. dan is dit 1952 by die SKW in destyds Taalstraat gestig Ja. om 'n fundraising event te wees vir die SKW. Ja. Want Ja. sportclubs het ons altyd geld. Ja. Ja, ja, ja. Ja. En destyds was dit natuurlik ook mense van Duitsland wat hier in Namibia of Suid-Afrika gekom het. Right. Met wortels in die carnaval oor see. So hulle het gesê hoekom maak ons nie 'n carnaval? Ja, ja, want dit is vir so familie oor grense. Net nog 'n bietjie aansluitend. Ja. Daai na die 5de seisoen Ja. is Aschermittwoch, Ash Wednesday. Dis altyd 40 dae voor Paasnacht. Ja. Right. Then the fasting began. Ja. Fasting, no going with Behavior, religious behavior. You had to carnivale actually means without meat. My. Carne. Carne. Ja. Carne is meat. Ja, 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 Carnivale is carne. So nobody was allowed to eat meat. No, Ja. because you had to fast 40 days before Easter. Ja. So there you've got the historic information from the president, Holger Mentzel of But the we've Windhoek. only taken over the party side, Okay. Not the fasting side. the merrymaking. Shall we Yes, drink to cheers, that? Prost. Cheers. Prost. To the Wika. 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 Humor regeert. Ja. En maak julle reg want van hierdie is daar nog baie môre en vir die volgende week. Dit ek wil nou nog ook vir jou vra die hoe dit gevorm in Namibia. Was dit 'n spontane ontwikkeling want dit is een van die grootste feeste in Namibia. Ja, kyk, 1952 kan jy nou voorstel. Daar was nie 5 events op 'n naweek. Ja. Daar was niks aan die gang. Wat doen ons? Kom ons doen iets. Ja. Ons nou nie elke dag net sport doen. Ons moet iets doen. Ja. Dis waar dit begin het. Ja, ja, ja. En dan die eerste stappe was maar 'n naweek. Vrydag, Saterdag, Sondag. Ja, ja. Okay. Maskerbal en 'n bierfees, klaar. Right. Dan het hulle stadig maar seker begin met Prinsenbal. En dan het hulle 3 buttenabend gehad. Dit is mos nou daar waar jy nou sit en jy luister. Ja. Zugabe. This is now where the guy sits in the vat.
Ja, ja, ja. Yeah. So So people come there en schunkel en prosit en al die goed. Waarvan julle so baie hou by die international. Ons is absoluut. Julle soek schunkel. Julle soek daai Duitse party gees met schunkel, opstaan, prosit, dit. Ja, En dis wat ja, en kyk vir Hannes. Ja, so. Okay, sal jy ein Hofbräuhaus. Okay, maar jy kan vir ons dit sing. Ons kan dit sing, maar ek gaan dit Ja. môre doen. Okay, goed. Kaufeee man. Kaufeee weet baie meer as wat julle. That's the thing. That's why you need to ask the question. Goed. Al wat ek kan sê is Kaufeee was ook een van die prinse geweest. in Windhoek is weer karnaval eenmaal 'n jaar. At long last, Holger. Daar is al vir my gesê dat met die Wika in Windhoek kom Windhoek vir 'n week met hierdie naweek wat nou begin. Ja, ons gaan nou kyk na die program en interessante pryse, maar daar word gesê dat Windhoek amper tot stilstand kom vir 'n week. Ek sou hoop dat dit so is. Ja. Dat dit so is. Want ons is nie op ons eie nie. Ons wil hierdie fees saam vier met almal. Ja. En die optog, waarvoor is die optog? Om die karnaval na die straat te vat. Ja. Die mense van Windhoek. Yes. Ja. Ons wil saam met hulle vier. Ag, daar is natuurlik 'n paar mense na al die jare, ons is nou 69 jaar al besig. 69. Volgende jaar word ons 70. That's gonna be cool. Next year, InfoStream will be. Ja. Ons gaan nie Believe you me. Ja, Dis nie nog iets. van aan, maar ons doen dit al 69 jaar. En daar is nog steeds mense, hulle sê, wat is Wika? Ja. Regtig. Nee, dis. Ja. Daar is ander wat hulle sê, nee, wat is Wika? Wat doen julle? Hoekom doen julle dit? Ja. Dan het ons die Duitse karnavalclubs wat ook kom kyk. Hulle kom van Oorsee, hulle het hulle uniforms. Dan word my gevra, nou wat kom march die mense hier van die straat? Wat is dit? Dit is karnaval. Dit is deel van die optog, dit is deel van die tradisie. Ja. Al daai. Ek wil vir jou 'n vraag vra oor voordat ons gaan kyk na van die programme en so aan. Vertel vir my van die verskillende uniforms, want ek het nou die voorreg gehad om ook op die verhoog te wees vir 2 jaar na mekaar. Daar is hoede, daar is vere, daar's verskillende uniforms. Dit lyk soos medaljes. Verduidelik bietjie vir ons hoe werk hierdie uniform en die range, as ek dit so mag noem. Die uniform storie kom eintlik van die military af. Ja. Ons praat nou van die French invasion of Cologne, Ja. Germany en hulle het mos daai rooi torsos gehad, Yes. tunics. That's Dan het hulle wit broeke aan. Ja. En die Engelse het dit ook mos gehad. Hulle het mos in Suid-Afrika en daai rooi en wit army uniform. Hulle moes teen die Zulus geveg. Ja, Ek meen, niks camouflage. en hy wit beself. So, daar in Duitsland hulle die French, Franse, hulle het nou daai dreispits, daai driekantige hoede. right. Ja. So daai is net oorgeneem deur die karnaval. Ja. Om 'n grap te maak van die military. Ek verstaan. Ek verstaan. Maar deesdae dra die garde daai. Ja. Maar in Duitsland dra die manlike karnavaliste ook daai driehoeke. Ja. Goed. Maar as jy op die komitee is en jy organiseer die storie, Ja. dan het jy hierdie kap wat soos is ook weer 'n narrenschif. Dit is soos 'n nar. Met 3 seile op en alles. Ja. Right. Dis nog 'n heel ander storie wat ek nog kan vertel, maar so in die komitee het ons 'n rooi jacket aan Ja. en die cap Ja. en dan natuurlik het die president het vere aan, Ja. want hy is nou the top of the crop en dan het die prins, al die prinse het ook vere. Waar kom die vere vandaan? Want is nie gewone tarantaalveer. Ja, dit is Visant vere. goue visant veer. And believe you me, ek dink wat Holger nou vir ons gaan vertel. I think what he's going to tell us now is very important. Ja. Listen to this. Ja. Daai vere, Ja. hulle word baie wat is die Afrikaanse woord? Moeisaam, Moeilik Moeilik. bekombaar. Ja. is moeilik bekombaar want jy moet daai mannelike visante voel wat jy nou in 'n hok hou waar hy homself nie seer maak nie. Ja. Ja.
hulle is ook geneig om daai vere uit te pluk en so aan. Dis hoekom jy mees van die tye kry jy nou net die kort. Maar hierdie is van die karnaval, hulle is 2 meter lank. Ja, ek het dit al They gesien. are huge. Ja, ek het dit al gesien. President se is 1.2 meter. Maar hulle kom teen 'n prys. Hulle Ja. kos €160 ene, €190 ene, €200 ene. Ja, ja. En dan kan jy natuurlik voorstel as dat ek nou bedonderd raak is en dan sê vere. So it's like basically it's a feather in your cap. Ja, ek hoor wat jy Ja, sê. Ek hoor né? wat jy sê. Maar dan So gebeur pleintjie. so iets, dan is jy in die bar en die SKW en dan is daar een van die waiers teen die ceiling. Ja. En dan kom daai vere in daai waier en skielik reën dit net veer. So dit is maar net alles military. Ja, Die rank, ja. general. Ja. Dan kom die captain, dan kom dit, dan kom dit, dan Ja. kom dit. En die orden, die medal, Ja, die medals. dit is ook weer 'n persiflage op die medals wat die military. Ja. Right. Ja. As jy iets goed gedoen het, dan kry jy Kry je orden. medaille. Ja. En dit is nog steeds so. As jy 'n orden verdien het, dan kry jy dit. Oké. Yeah. Dit help nie jy kom sê, ek het nog You've nie 'n got to orden gekry nie. do Maar something. Wat wie is jy? Wat doen jy? Ek hoor wat jy Right. sê. Ja. Jy kry En- as jy 'n boet gedoen het of as jy gesing het Ja. of as jy gedans het op die stage vir Ja. die karnaval, dan kry jy 'n In, orden. in Duits nennt man das ein Verdienstorden. Ja, verdienste wat jy gekry, ja. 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 En maar dan is ons praat nou van die ouer garde en ons praat van die geskiedenis. Maar dan wat vir my opgeval het, wat vir my baie interessant was, my dogter, een dogter het ook gedans, Nadine, was ook een van die dansers, is dat daar 'n hele beweging is om jong mense te betrek. Jong prinse, jong prinsesse en dan die aktiwiteite. Dit is iets besonders. Vertel meer. Ons is baie gelukkig en bevoorreg dat ons so baie belangstelling van die jonge generasie het. Ja. Alhoewel die kinders is natuurlik hulle word as kleins af van kleins af al tot die karnaval gebring want Ja. die maas wat nou die Kikawie nou Sondag reël. Ja. Hulle is net besig en die kinders moet dans en die kinders moet dit en daar word kostuums gedoen en alles en hulle is besig. Dan is daar 'n dooie tydslot waar hulle is nie meer kinders nie, maar hulle is nog nie 16, so hulle kan nog nie by die Wika, by die karnaval doen. Right. Dan sit hulle nou so 'n bietjie tussenin en dan wag hulle gretig nou uiteindelik by die Wika uit. Correct. En dan is natuurlik een nadeel. Dan is hulle klaar met skool. Dan gaan hulle gaan hulle- sport, dan gaan hulle oorsee, dan Ja. versprei hulle in die hele wêreld. Ja. Die wat terugkom, na 'n tydjie kom hulle dan so stuk Weer stuk kom terug. hulle weer terug. Ja. Omdat hulle nog steeds hou van karnaval, hulle weet hoe dit werk, hulle weet waarvoor dit is. Ja. So daar's ons baie bevoorreg. Ons het 'n groot Wika kontingent, 'n groot Kikawie kontingent en natuurlik kom hulle dan by die groot karnaval. Met die groot karnaval. Kaufeee, kom ons kyk wie gesels aan. Ja. We've got so many Ja. InfoStreamers on today. Dit is so lekker dat julle almal hier so is. Cheers ook. All right, so Claudine Nelson, remember? Yes, Yeah, she she used to says, dance in the garden. yeah, she was fantastic. Well, she's always She fantastic. sang in those days, she What? was a singer of the Wika Phonica, remember? Oh yeah. That's not your average Shua girl job. But anyway, sy sê o my ja, first carnival dan die champagne bar. Leave was needed because you had to literally take leave for 10 days on end and so on. Chara Lou van Swakopmund sê in die ou jare was dit baie lekker. Hulle moes verlof ingesit het. Dit is wat sy sê. Lisel Kotse sê sy hou van die Duitsers natuurlik. dankie, Ja. dankie. Ansie Burger is op, Shara sê ons moet die biere en die oendies. Zanay uit Omaruru van die Daar- Omaruru Hotel. Ja. Sy sê ek het nou uitgewerk. Dit moet so ongeveer 17,000 liter bier wees. Want sy vat 6 ure maal 5 dae en 12 ure vir die Saterdag maal 400 liter 'n uur. Sy's baie trots. Dis baie. Maar dit stel natuurlijk vooruit dat jullie mensen daar, dat die mensen kom. Ja, Dat hulle ja, ons ondersteun. Don't En miss the Wika. ons het juist verander
van die beschrijving van die twee events wat ons het vir die publiek. Die ene was die bivak. Dis eintlik 'n marketing event. Ja. En nou te sê, dit is amper carnaval, maar Oh, it's like an awareness thing. ja, mense het gesê, wat is bivak? Ja. Dis hoekom ons het nou 2 weke gelede gehad het. En dit was die Wika wake-up party. Ja, dit was nou Dat verlede allemaal nou naweek. wake-up. Oh, dis nou tyd. Ja. En dan het ons môre in die ou dae die vroegshoppen gehad, maar Ja. ja, vroegshoppen is fyn. Mense dink, oh ja, vroegshoppen is van 11 tot 1. Wat beteken vroegshoppen net vir ons Vroegshoppen Vrystaters en ons vroegshoppen is wat ons hier doen. Ons sit Dit vroeg in die ons- dag en dit drink is 'n nog bier vroeg met en ons is al balletjies besig- en iets in die Ons is agtergrond. nou besig om 'n biertjie te drink. Dit is vroegshoppen. broers ook goed so. Okay, En dan het ons daai vroegshop Sorry? nou verander na 'n bierfees ja. met die slogan good food, great beer en German Gemütlichkeit. Ja, daar is die mooiste woord. Daar is môre Duitse musiek. Ja. Daar is live music, Get To, Helmut, Chris en Gerdy Meyer, hulle kom. Hulle sal van swak op hier wees. En dan het ons natuurlijk nog 'n DJ wat Duitse carnaval musiek speel. Ja. Daar is dit. Vir al die pad vanaf. Okay, so this is a three-way thing, Holger. It's not just the three of us talking here. There are a lot of I know. there are a lot of people asking a lot of questions. Okay, so Ewald Bischoff, Melkies, hy vra hoekom die 3 maal Wika en dan waar koop 'n mens kaartjies? Okay. Ja. Ewald, die kaartjie verkoop self, hy is klaar. Dit was nou die laaste 2 weke elke aand van 4 tot 6 by die Super Spa. So ek kan net nog vir jou sê, kom maar na die deur in die aand. Ja. Kry jou kaartjies daar, maar jy's welkom om jou kaartjies te bestel. Dan weet jy ten minste jy het hulle. Gaan na ons website toe www.windhoek- Nee, andersom. Ons sny dit uit. www.carnaval-in-windhoek.com. Okay, so what I've done, Ewald, I've put the link in for you. Jy klik net daarop en van daar af gaan jy nou Dankie, kry. Kaufee. Ja. That's it. Okay, dan vra hulle nou nog wag net gou so. He's asking, is everything happening at the SKW? Everything is happening at the SKW except tomorrow morning. Those people that have a float, they will meet at the showgrounds in Bell Street. Right. Get started. And it's actually quite amazing, Hannes. I just spoke to Birgit, our Right. vice chairman. She has got 3 new today. She got 3 new people that want to partake in In the procession. the procession. That's Last cool. minute, they decided, come on, let's do something. One of them is a Land Rover group, and another Right. one is whatever. We've got the Right. African marketing. I think they also decided, yes, they're going to join. They and got- things like that. that's So, fine. so it's not. So this is going. So everything except tomorrow, the float procession happens Yes. in Independence Avenue. The rest is at the Eskimo. Okay, so nou wat baie cool is, what is really, really cool, at I think it's the 2nd international evening. Holger, because we've got Tanya Percival, she's the other half of Andries Botha. And Andries Botha has been on he's a huge, both of them are huge info streamers. They come from Pretoria, Johannesburg, and so further and so forth. She's telling you, Holger, hello from Tanya and Andries Botha, watching the best show ever. And Andries Botha is going to be at the Wika this Yes, year. great. Not to be missed. Great, Tanya. We are very privileged. I don't know you yet. I'm looking forward to meeting you and to seeing Andries Botha on stage. I believe he's going to rock or blow the roof off our festive hall that's been decorated the past 7 days. It looks absolutely stunning. But we look forward to seeing you there because it's going to be a totally different event. I can only say, let's surprise you.
We want the surprise. Yeah, we're not going to let the cat out of the bag. No, It's a surprise. Ja, al wat ek kan sê van hom is as dit kom by humor wat saamval met die tema, dink ek hy gaan die mense verras. Yes. Ja, gemoedelikheid. Sê daai Gemütlichkeit. die mooiste Ein woord. Prosit der Gemütlichkeit. Okay, maar kom ons drink. Okay. Ein Prosit der Gemütlichkeit. Ein Prosit der Gemütlichkeit. Zicke, zacke, zicke, zacke. Hoi, hoi, hoi. Zicke, zacke, zicke, zacke. Hoi, hoi. Zicke, Hoi, zacke. hoi. Zicke, zacke, zicke, zacke. Hoi, hoi, hoi. Prost. Vika. Vika. Ja. So there's See an what they- eerie silence when all three people on TV drink. Have you noticed? Well, we weren't, this was just, this is probably alcohol-free. Yes, This it's is alcohol just free. standing here for show. Huh? Absolutely. We'd also just Yeah, like good. to thank our Namibian breweries for supporting the Windhoek Carnival. Kaufeee, daar is nog 'n ding wat ek jou vra. Dit is die as jy dit moet julle Kanone. deel dit asseblief. Ja. Asseblief. No, the rockets. Ja, The Rocket. Eine Kanone, a kanon. Ja. For an exceptional speech. Ja. Or for an exceptional dance. Right? Or for an exceptional gesture Ja. from the sponsors. Ja. Yes. You get a rocket. Ja. It's also, it's like a medal, but it's far higher because it's got 3 stages. The president will announce from the stage that the president. What's the president at the carnival? It's it's what you call the master of ceremonies. Ja. Correct. So, but we have Sitzungspresident. They are the master of ceremonies of the sitting. Correct. Wat Afrikaans kan ons sê, Die ceremoniemeester van die die in die sitting, wat doen julle, Ja, die dis kuier, die vergadering. vergadering. Ja, Ja, whatever. by byeenkoms. Ja, dis mos Ja, ook die ja, ding van hierdie Wika Jy het afgevaardigdes van die vergader. individuele aandeel. Ja, ja. Dis eintlik 'n vergadering. Jy kry 10 van jou vriende bymekaar, kom ons gaan Wika toe, dan gaan sit jy daar na 'n Dis DJ. heeltemal. Ja. is 'n georganiseerde party. Ja, daar is kos, Heeltemal reg. goeie bier en daar is Deutsche Wiki. So anyway, Nou die daai rocket, rocket, ja. daai rocket. Gaan julle Dan sê die wat gaan julle doen? president, I think this has earned a rocket. Ja. Right. Aan die gewehre, Ja. get your, To the guns. Great. and then you tap on the table, Ja. then you stamp your feet, Ja. stage 2, Ja. and then you shoot it off and you go, Okay, dit ook goed so. then the band will obviously, they Yeah, have a do nice this. little Okay. thing that blasts really out. So then you shoot off the rocket. Right. Goed. Kan InfoStream 'n rocket kry? Sal jy vir ons inlei? The rockets can only happen at the Vika. O, okay. Want ek wou sê ons kan oefen vir die mense. You can practice a rocket. Ons kan weer, 1, 2, Okay, stage Here 1, we go. stage 2, and lift off. That's the Vika for you. Lots of fun. Kaufeee, kom ons kyk wie gesels van. Okay, no, the last comment was from Tanya, so all the comments are coming through, but we've got all the info streamers on here. It's nice to have you with us. We're talking to Holger Mentzel of the Windhoek Carnival, the Wika, which is not to be missed, by the way, because I think Dirkas has got some very important things to show us, but I think his mouse battery has just gone flat. Ja, daar's net die program. As ek het hom nou opgesit. Dit gee die verskillende datums, Holger, as jy dit net weer wil deurpraat. Dis op hierdie stadium op die skerm. Vanaand is, dit is Prinsenball, Royal Ball en Prunksitzung, yes. Right. However, in the past, we had Prinsenball as a whole evening. Formal attire, a short little program, mainly dancing and entertainment and having fun with your friends. Nowadays, because we can't stretch the carnival over too long, got the technical things, everything.
So we have now reduced the Prinsenpaar to only the Prinsenpaar proclamation. That means nothing else but to actually crown the royal couple. Okay, ja, dis die prins en The bal old vanaand, ja. Prinsenpaar that's still reigning until 1900 hours tonight. They Yes. come in, Yes. they say goodbye. The new Yeah. Prinsenpaar comes in, they hand over the scepter. The scepter is also the ruling Dis jou staf. Shambok. regulation. Dis jou staf. There is the staff. Die staf. The Ja. staff. Ja. And then the Prinsenpaar rules over all people of Windhoek, Ja. together with his princess. Ja. We will Right. get the key of the city of Windhoek tomorrow from the mayor. Ja. Correct. So then we're in charge. Vir die hele week. And if 10 dae. you are disrespectful to the prince or to the princess or the prince, it's howe Exactly. on the head. And then once official, there is a protocol. Yeah, Protocol, that's what I mainly do. I do the protocol, this and that, VIPs, this, that. And once that's done, we go into the German evening, which Yeah. is German speeches, dances, everything. Ja. German music, dance, till 1 o'clock. And then we have our famous coffee bar, where you can get Irish coffee Coffee. and all kinds of, yes, other drinks still. And then till 4 o'clock or something. I don't know. I won't be Dis die doing it. volgende oggend. Die volgende oggend. Ek sal natuurlijk vanoggend nie te lang bly nie, want môre 8 uur moet ons by die SKW wees en met die optog. Ja. Right. So dan is dit môre optog. Work is important. Dan is dit optog. Dan is ons 10 uur by die burgemeester genooi. En dan is dit optog. Dan gaan ons lekker gooi en dan gaan ons self geniet met al die ander vlotte. Baie dankie vir die mense wat ondersteun, wat die moeite doen om 'n vlot te bou. Te bou. Ja. En dan stop ons by die SKW. Ja. En dan het ons Namibia Breweries Hansa Draft Beer Fest. Right. So, and then tomorrow we don't have anything in the hall. So we don't have to kick you out. You can sit till 10 o'clock if you want. Ja. Maar dis net 'n groot kind. Ja. Are you hungry? I'm not fine. No, he's fine. Baie dankie, Marcus. Balletjies, ons gaan jou nou opkry. Ons nou kry. Okay, and then just if Dirkas just can put the program back up for us there, just tell us a little bit more in terms of the program. It's a procession, and then what's going to happen next week? Next week, no, on Sunday, we'll give the kids a chance from 10 o'clock onwards. It's a Kikavi. Kinderkarneval. So it's really for the kids, and they have the ladies and the mothers of the committee have really worked hard. They've got a fantastic program. There's a drummer group, there's a rock and roll group. They are already looking forward to. We had our rehearsal on Monday, and before you could see, they were all sitting on the prince's chair and all that kind of thing. And Right. just because the kids still see it as a wow. Okay. For them, it's wow. And they will come and say, "Oh, who are you? Can I touch your cap?" The finners. Then Monday and Tuesday we have a breather, and then on Wednesday, and there I want to really those people out there that still don't know what to do or what to do with carnival, come to the ladies' night. The ladies' night is nothing else but another evening where the ladies are amongst themselves. Right. They have their own program, their own speeches, their Right. own dances. The men parallel. So if they don't want to let their girl go alone, they can go to the SKW as well, because we've got a men's evening for you, Okay, ja. running parallel. Ja. At 10 o'clock, they come and join, and then it's a fancy dress code. Okay, goed. That's why it's called He Da Ma. Herrenabend, Damenabend, Damen. Maskenball. Okay. That's Wednesday. And nobody must tell me, no, we've got to work tomorrow. What's happened to Klein Saturday? I mean, Klein Saturday is still in everybody's mind. So don't come and tell me you can't come there because it's Klein Saturday. Dis Like Woensdag, ja. if you go elsewhere, doesn't matter. You come to Nico's, doesn't matter. En Windhoek maak toe in elk geval so. Ja. Yeah. Okay, and then the two big evenings for the non-German speaking, where we reach out to you, come and join us. That's the first and second international evening, Thursday and Friday. So unfortunately,
We can't get Andries Botha to come to both evenings. Right. He's only coming on I Friday. think he's coming on the second international Or evening. is he coming on the first? I don't I'm know. not too sure. I think He on the can second. only come to the one. Andries, Tanya. Then we have the Jägermeister Brass Cartel. Oh, they Yeah, are world famous. They're dit going to lyk make cool. a noise again. Yes. Then our good friend Neville Basson. Neville, our well, not ex-colleague, our colleague in Ja, the okay, ja, business. he will always Neville. be my Hey, Yeah, Neville. So Neville, if he's not doing it for Gondwana, he has to do it for Wika. Ja, hy's half gekontrakteer. He has to with his great speeches. Yeah, and then on Saturday, the 1st of April, it's not April Fool, we have the youth carnival. Right. And on Sunday, in the old days, we used to have the Ausklang, but that, unfortunately, it will no longer be because we had no success with it. I'm going back 20 years. It was like they grilled an ox. Right. It was a big It was thing. a big party in the old SKW still. Yes. Nowadays, I have the feeling that people after 10 days of carnival, they say, no, not enough. Sure. Enough is And enough. there we will only we have from the committee and internal with all our guests and everything. We have a little Ausklang at the SKW Powerhouse. That's Right. So that Maar we dit is have all the information. Kaufee, maar ek wag, jy's nie van die ou Kaufee. All right. Ek wil net ek bedoel ons weet nou dat jy prins was en al die voor die show het ons nou al klomp shenanigans gehoor, maar ek wil net vir jou een ding vra. Toe jy nou in die sogenaamde koffiebar gewerk het. Right. Wat was van die goed, die snaakste of die interessantste, dalk wil jy nie daaroor praat nie, wat jy met ons infostreamers kan deel, wat jy kan onthou? Okay. Toe jy begin het. So we're now talking Holger helped me 1994, more or less. a little bit more. At the old SKW, 94, perhaps 95. Yeah. Remember the Räuber? They still came to us. It was more or less in that phase, that year, and so what happened is that I was allowed into the committee. Those in that time, you couldn't just join the carnival committee. you You had hang to out sit here it and out hang for a year, Ja. so that the committee could actually see whether, are you adopting the principles, the structures, the cultural, and it's all in good spirit and in a loving way, if you like. And then, you've got to earn your way. Ja, jy moet into the thing, and you've got medaljetjies erf. senior people and all that kind of stuff in order to accommodate the structure. Ja. So I worked in this famous coffee bar that Holger was talking about, which is not quite a death sentence unless you know exactly when it's time to leave. But if you don't want to leave and you just love it too much, then we'll make plans. We'll take you home. No, don't worry, we've got backup systems. But anyway, long story short, that is literally where my story started in terms of the Wika. Yes. I must say, you talked about how to get home and everything. Right. We have Lefa at the carnival, waiting outside the door, supporting us to get jesters and jokers home, so that you don't drive irresponsibly and things like that. So it's all sorted actually. Yes. Fine. Yes. I say this constantly. And the thing is, don't worry, you don't have to be in the coffee bar at 4 o'clock. The idea is that after the band has stopped and you've danced and you've had your champagne and all that kind of thing, you have a little coffee and then you go home. Yes. But there are these diehards that we actually chuck out at 4 o'clock and say, this now's enough. No time. Now's the time. Please, now's time. Let's go. Right. I am excited. I want to say thanks to Wika. Thanks, Kaufee, for your work behind the scenes to negotiate that we can be there. Don't that worry, we can we'll be there get there. tomorrow. We're going to broadcast. It's going to be a big broadcast, a BB.
We're going to have 2 segments, maybe a third one. It doesn't matter. Okay. I'm just so stoked that we can be there. I think so. Oh, I'm glad you are doing this for the Wika. We need every live advertising that we can get. Koffie gaan ons 'n pin kry. I think we'll might get one from Holger. Depends. If we leave at 4 and out of the coffee. I will judge via the What could it be comments then? and via everything else. Talk of which kom ons kyk wie gesels nog saam. Nee, almal Joep Nel wat eintlik hierso by ons is I binne hy will sê. judge. I won't have this now. I will have that later. Ja, Piet Spies van Bloemfontein hy sê dit klink na 'n lekker spul. Ek sal graag saam met daai oom wil sit en gesels. Net so. Dan sê ou polisieman daai. En dan Joep Nel sê weet nie hoe hulle jou ingelaat het. Kals, hey, Joppa, ja. ek ken jou. Ek weet waar jy bly. Kom na my. Kaufman family comes a long way with the carnival. Actually, Kaufee's father was one of the founders here. Ja, dit interessante storie. It's all good. See, his father used to do food shop in Sumer. Ja. At 11 o'clock, he would stand in his menswear shop, clothing shop. He would stand with his hat on in the frame and closed 11 o'clock. That was his father. Ja, goed. Ja, nee, ek Fritz Kaufman. ja, Cheers. ek het daar gaan cheers. Keep your name up, Dad. The other day, I was looking through photos also with a Räuber. It's actually quite, I mean, Fritz, still pitch black hair, like a young dude sitting there with Norbert and Karl-Heinz and all these guys. Those were such great memories. Yes. Wel, al wat ek vir julle twee kan sê, as Wika makers, as Wika gangers, as Wika icons, Kaufee, Ja. Holger, ek bedoel hierdie gesprek vandag het vir my nou hoendervleis gegee vir 'n wonderlike fees in Namibia, eie aan die kultuur. En al wat ek kan sê is die van julle wat dit nog nie bespreek het nie, nog nie gedoen het nie, nog nie oorweeg het nie, sorg net dat jy daar is iewers in hierdie volgende week. Dit is die belangrikste. Ek sê ook baie dankie vir Dirkas en Kaufeee dat Ja, julle vir my nee, of course. geduld het, want ek is nou op pad liggaam Ja, toe, want sterkte. die band wat nou die volgende week kan speel, hulle kom ook uit Duitsland. Ja, Want dit is, Hannes sal weet, Hannes is Ja. nou self in die musiekbesigheid, maar 'n tipiese Sitzungskapelle wat nou die karneval kan doen, die Duitse musiek kan speel. ja. Ons het in die verlede 'n band gehad, maar hulle bestaan nie meer. So nou moet ons hulle uit Duitsland kry. Maar 'n pragtige Gelukkig kultuur. is hulle nou nie vreemde mense nie, hulle is goeie vriende van ons. Familie al. Hulle is familie van ons. Ja. Want ons het groot kontakte met mense in Köln en Russie in elk geval. Ons het ook kontak met die Carnival Society van Las Vegas. Ons het kontak met die Carnival Society in Australië. So daar is verbindinge en af en toe kom hulle oor en kom sien wat doen ons hier. Voordat ek vir jou gaan totsiens sê, net een vraag. Net gou-gou 'n vraag het nou weer opgekom. Die Wika gaan ook na ander dorpe toe in Namibia. Nee. Nee. Nee, Okay. daar is dis toch typisch Namibisch. Ja. Of Zuidwest. Ja. Dis Duitse. Duitse ding, ja. Die Swakopmunders moet na hulle eie karnaval hê. En die Otjiwarongo moet hulle eie karnaval Okay. hê. En Loedere, Daar was het nog Tsumeb. ja. Dan Tsumeb, hulle het ook nie meer mense wat dit kan doen nie. So hulle bestaan nie meer. Dan het ons Osten karnaval, Oscar, Witvlei, elke 2 jaar. Ja. Ja. Luderitz karnaval hierdie jaar, 1 en 3 September. Maar hulle is ook elke 2 jaar. Maar die Maar hulle bestaande is allemaal van Op hulle locals. Hulle is niks van. okay, ek verstaan. Ons is die grootste, ons is die voorganger, ons is die voorlopers, ja. voorloper, Ja. whatever. Ja. Hulle is seker maar afgesplit. Iemand wat in die Wika was het besluit is maar op kom ons Ietsie daarso. Goed. Ja. Goed, Kaufee, ek is by Beker. Got all the info, no? Ja. Right. So, Holger, thank you very much for joining us today. This is Holger Mentzel. He's the carnival president of the Windhoek Wika like this, Carnival. like this. Always Ja, like that. And then, Holger, enjoy your carnival. We'll see you guys tomorrow. And then maybe even next week, we could organize maybe an interview with some of the German affiliates that are coming over.
or maybe some royal couple, maybe. the royal Prince couple and would be Pa. fantastic. Ja. Right, so we're going to somehow build it into the InfoStream Namibia program. So stay tuned to get all the news and the details regarding the Windhoek Carnival. Ja. Môre, onthou net môre Dinsdagoggend van SKW af. Ons eerste live crossover gaan wees 11:00 en dan jy waarskynlik so 10:00 en ons sal dit aankondig soos ons aangaan. Right. Ja. Het jy 'n vraag gehad, hoekom 3 maal Wika? Dit het te doen met die groet. Want jy word gevra om te groet en sê jy dreifach kräftig is. Wika. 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 There we have it. Daar's hy. Goed. Now you know. Duisende dankies ons en sterkte vir die. Dankie dir, Holger. Daar sê. Goed gaan manne daar. Hasai. Nou, And we are back. ja. Dit is die wêreldbekende World famous. Ja. Derick, alias Balletjies chef met 'n baie geheime resep vandag by Food Friday. Food Friday. Ons het soveel Wika gepraat, ons het amper van balletjies vergeet. Ja, en soos dan ek in die kombuis en ek kwak en ek kwak. Ja, maar jy weet Maar die mense het jou gesien hier nie. in die agtergrond het jy hom Jy gekoop. en Piet het die hele tyd daar gesit. Ja, Ja, ietsie gevat op, verstaan jy? is dit. Ja, ietsie gevat op. As jy Balletjies- 'n kundige koker. Chef. Ja, hoe iets doen Bakker. aanjaag, verstaan jy? Okay. Balletjies, so jou motto is kos met liefde, met geduld en met tyd. Tyd is 'n goeie ding met kos. Is dit? Dit is kyk, hierdie hele ons nou al genooi daar na my dames so by dan gaan ons vir info daar doen. Ja. Ek 'n kos toe. Ja. Hoe langer Kos, hoe beter. boom. Kos toe. Koolstoof. O, 'n koolstoof. Sorry. Een van daai wat noem jy dat daai waar jy die vuur. Die ou aga stoofies. Welkom Is dit 'n Dover. Dover? Welkom Dover. Dover. Ja. Die probleem is ou raak 'n bietjie getrek want die kos is baie lank, verstaan jy? Maar ook maak lekker kos. Maak lekker kos. Balletjies, jy praat van getrek, daar was 'n ou met die naam van Floyd on France. Ek op sien altyd met sy wyn. Ja. Ja, hy het wyn gedrink. Ja. Ja. Hoe Die belangrik was is cool. dit dat in Kaufeee gebruik die Duitse woord so mooi gemoedelikheid. Gemütlichkeit. Ja, hoe belangrik is dit dat as mens kos maak dat jy ou ietsie vat. Het sy 'n wyntjie of 'n biertjie of 'n brandewyntjie of wat ook al. Ons was Vertel nou vir vandag Floyd Myne kom maar goed. kutles. ons is nou vandag Floyd Onderberg, verstaan jy? Maar Nee. effek. Maar Wits het uit 'n spesiale enetjie vir ons gebring. Wiets. Ja, hierdie van die Dit is lewe. ek het met hom gepraat by the way. Ons gaan nou En, by Wiets ook uitvind. dit is een wat hy self gemaak het en dan met rosyntjies of iets dink ek, né? Ek sal aanbeveel. Wits. Wiets, kom, steek dit jou koppie en laat ons dan Hierdie vir die gevoel. Nee, dis nie gevet. Dis 'n voorgereg, Liewe ouers. rosentjie brandewyn. Rosyntjies. Maar jy het hom self gekook. Self gemaak. Hy kom die rosentjies uit die Kakamas uitgekom Ja. in Suid-Afrika. Ja. Ja. En dan sit jy net 'n bietjie suiker by en dan laat jy hom natuurlik gis Okay. en dan deur 'n stootketeltjie. Ja, gaan hy. En dan na die tyd sit jy 'n bietjie eikehout, dan kry jy Julle- nog smaak. My, ek dink Ons Wiets. eie meester. Ek was 'n doodskoot hoor. Ja, nee, verseker. Ek dink Wiets en Piet Spies moet bymekaar Hy laat die lip 'n bietjie hang, maar ons gaan. Goed, kom terug by die kos maak en iets daarmee saam. Kyk, wat ek vandag vir ons gemaak het is een van daai
tipe kos as jy hom voorberei, nee. Kyk, jy moet of baie goed wees in dit of jy moet baie fiks wees. Right. Hoe Right. You've got to be fit. Want om die vleis in die hande te kry, nee, moet jy of 'n goeie skut wees Ja. of jy moet ver kan loop agter die kwesbokke. So dis een van die twee. So is dit. So dis 'n amper afvalkos. Nee, dis 'n lekker benevleisie wat ek vir ons gemaak het. Verduidelik. Daai wat die mense weggooi, Dis dit reeds maalvleis. daai wat so afgekook is, as jy nou jou worsvleis afgesny het en alles, dan bly daar mos altyd daai vleis oor Wat op die bene op nou. die been. Okay. En daai vleis jy gaan kook jy af. En dis die fynste vleis wat jy kan kry. So jy sit die bene in 'n pot, In die pot, water, water. bietjie sout, dink ek. So, ja, so. So weet jy nou, soutjies is altyd lekker en dan begin jy hom kook. Ja, En dan later haal jy net die beentjies uit. Dis my vrou se job. Sy sit daar uur. Right. Dan gooi ek van daai hele potte daarbey af. En dan sit sy en haal sy die beentjies uit. En jou kleertjies as daar kleertjie is. Right. Dan sit jy op die einde van die dag met so op vleis. Ag so hoeveel bene, so van suiwer vleis. Maar dit is, Ja. dit is mooi vleis. Dit Ja. Dit is suiwer. Maar jy deel nou die resep van daar af. Nou het jy die vleis. Wat kom by? Hoe word dit nou voorberei totdat jy het gesê op 'n broodjie kom? Nee, dit daarvan af bestel jy dit by my. Ek praat jy uit. All right. So we've got a chef's secret. Nee, ek het so gedink daar's 'n kinkel in hierdie kabel. Okay, en dan eet jy dit met rysvleis, aardappels of Nee, ek loop wat? lekker saam met breedje. Ek loop lekker Nee? saam met breedje van. Nee, ek loop mooi saam met breedje. Lekker saam met breedje. Gaan ons die geleentheid kry om Hoe so lank iets vat te hierdie proe? proses nou? Ah, vir liefes jy bekos. Of hoe lank jy onder die koolstof se skare wees? En hoe groot is die koelbox? Dit vat 4 gram. Ek hierdie storie heel dag doen hoor. Wie sê dit vat 4 dae? 4 dae. Ja, ons nog gehad. Ons is nou aangejaag vandag, né? Is dit? Ja, Jy bedoel ons kon eintlik uitgesaai tot 1 uur vandag. baie maklik. Ja. Baie maklik. Kyk. Vandag se jaak wil hou hierdie goed warm tot 4 uur. Dis baie. Dis baie. Kaufeee is dit is mense wat saam Ja, is. ons het vir Liesel Venter van Sail. Sy is op die show. Sy is natuurlik van Farm and Ocean. Ja. Alright. En My favorite winkels. oh, Ja, dit is ons het ons nou die voorreg gehad om wanneer was dit laas Vrydag? Balletjies, jy verstaan nie daai winkel nie. Oh, My broer, daar is nie genoeg geld in jou gatsak ja. om aan daai winkel in te loop nie. Man, Maar ek moet dan by sê Liesel is 'n pragtige vrou. Ek Ja. bedoel, sy het ons onthaal daar. Ja, marketer. Ja, Ja, net 'n Besigheidsbestuurder. mooi mens, besigheidsbestuurder, Ja. nuwe inisiatiewe. So ek dink ons het haar op die show gehad, maar nog heeltemal te min. Maar ons het planne. Okay, die enigste rede hoekom ek vra hoe lank dit vat, want ek bedoel hierdie show is nou al 17 minute oor 11. Ja, met die lekkerste. Wanneer gaan die kos nou reg wees? Is lank al, hè? Ek Dis lank al, hè? Ek wag Ek dog- net, ek ek wag dog- net die Wika verby gaan. O, Die Wika verby, ek gaan eers oor 10 dae verby. Okay, nee, maar die ek heb VIP gaste wat julle gehad het, was awesome. Maar die kos is reg, ons hou hom net warm. Ons hou hom Is net dit? warm. Balletjies, ja, ekskuus, jy's 'n geharde kamper. Ja. Enige raad net so vinnig wat mense kos onderskat wat hulle eerder kan gebruik as wat hulle net daarvan ontslaa raak. Jy het nou gesê afvalvleisie. Nooit 'n oorskiet weggooi. Nee, Dis wat ek nou wil. dis ek haat dit Nee, om kos weg te gooi. jy hom gebruik It's nie weer just, môre it's gotta go all the Jy way moet to altyd 'n the... blikkie tomate hê, né? Kyk, Ja, dis almal heel met kotse. tomate breed. Sellie kotse, Alles bymekaar. altyd 'n blikkie tomate. tomate by eet 'n tomate breed. Ja. Altyd. Het jy enige geheim vir ouens wat mense sê baie keer man brood gaan vinnig af om een of ander rede deesdae gaan dit vinnig af. Het jy enige ander bestanddeel, miskien 'n pappie of enige so iets anders wat in die oggend lekker kan loop met 'n ontbyt? Kyk, hier is ons 'n paar plekke wat ek moes nou 'n lekker gevroesde breadsticks koop. Want obvious magic is wees heerlik. Ja. Maar koop vir 'n toaster man. 'n Toaster, 'n Toaster. maar dan moet jy krag hê. Waar is dit krag? Hoe sê? Ja. Dit gaan op
Ons gaan nog oor die lorries gesels volgende Nee, week. jy kan hom ook maar op die koeltjie net sit en breek en as iemand bietjie nat maak, dan sien hom op die kole, dan sien ons Dan sê reg. vars in die weer. Dan loop hy. Ja, hy loop vas. Dis great. Ons gaan nog meer met jou gesels oor lekker kampkos. Kaffie, wat sê ons mense? Waar? Nee, laaste is ons laaste. Ons gaan Liesel was die laaste ene wat saam met ons Goed, gebel. wat gou breek. Almal Dan luister. kyk ons. Wag, hier kom dit nou. Dan kom hy nou. Wiets het gebring hierso. Nou verduidelik. Ja, Nou- nou wait dan. Nou moet jy, Balletjies, nou moet jy gesels. Okay, nou moet jy praat. Okay, sien julle hier? Wie gaan jy vir ons 'n foto hê? Daar rollie bretjie om. Die diens is wag daar uit Die lekker rollie. Hy sê ons sien, hierdie ouetjie by hom te rol, hy rol aan mekaar op. Dis reg. Die hele tyd geskep wat nie gebrand nie. Okay, so Daai is Kaffie se naam. hierdie is nou die Hierdie spesifiek is Hom so vir die ou afkook gensbok vleisie. Ek weet nie of jy reg wys hom nou vir wie. Hierdie wil aan mekaar net omrol. Ja. okay. Op 'n lekker vars bretjie met en dan die spesiale goeders wat bykom. Wat jy nie oor praat nie. Daar wou praat gehad. Dit is baie konfidensieel. Hoe sê hulle teen 'n minimale fooi is dit beskikbaar maar. Minimale fooi. Maar dit is spookaas. Almal ken ons pulled pork. Right, Ja, hierdie is die Namibiese pulled gensbok. pulled gemsbok. Dit kom op dieselfde neer. Sien hoe dit lyk. Okay, hierdie wie sê dis geheimnisbedryf ons mag dit net kyk, maar ons mag weet nie wat daarin is. Kan sien dat dit met 'n uitveer geskryf is. Ja, hier's niks op nie as jy wil kyk. privaat. Ja. Baie privaat. Maar dis ook iets wat jy self meng. Ja, dit is ek meng so 5 kg op 'n slag en dan Okay? deel ek dit bietjie uit as my pelle en hoe loop hy weer? Eerlik, maar ek sou nou nie kan sweer by myself om te weet wat daar binne is, maar Jy is sê eerlik. met hom laboratorium Mag te ek? vat hoor. En nee, is eerlik. So this is the Balletjies special mix. Ja ja. En jy gebruik hom op alles of net My op vrou gebruik hom potjie kos, braaivleiskos, enigiets. dis eerlik. Enigiets. Dis bietjie van baie. 'n byt. Maar Maar ek hou van die byt. ons hou nie van 'n te vrou dingetjie. Ding maar 'n bietjie smaak hê. Nee, maar daai is eerlik. Dis hoekom hy van 'n Merwes 100 jaar oud raak. Ja. Ek kom balletjies. Ja, dat is nog net 42 om te gaan so. Ja. Hierdie is regtig lekker. Hy is baie lekker. Het jy dit op hierdie gereg gebruik? Ek het hom maar hier binnekant gebruik. Okay, so dis die geheim. En dan gaan hom lekker proe. Ek gaan hom so van die kant af gaan ek gou so 'n byt gee. Wat dan wat jy hom proe? Laat ons hom net Jy hier kan so. so. Mag ek ook? Natuurlik. Okay. Dis nou wegkook vleis Ja. op 'n bretjie. Wat noem mense dit? Boskos of wat noem mense? Boskos. Boskos. Lekker saam met die jou ek wou mos hier dronk sommer daar in die bosse in die hele jag. Sny daar 'n paar bene af, kook lekker skoon. Gooi daar ietjie by. Lekker. Lekker. This you've got to taste. Loop by my. Ek proe. Weet jy wat is net beter as hierdie? In Suidwes wil ek graag bly. Weet jy nie? Dit is fantastic. Dankie Balletjies. This is like As ek nou Great as stuff. ek dit net gehad het, as ek nog vir julle om 'n jobbatjie ingesit, dan monteer hom ook nog, né? Stop, ons gaan nog op die Oma Joba Ja. show. Hy gaan ons Mense. So die van julle wat nou daar so by julle werk sit in die geboue daar in die hoeke agter julle tafels. Joep. Bon appetit. kyk hoe vir beswaar daai kant. Nee. Heerlik. Nee, solank hy mooi loop julle en hy moet sag wees. Dankie Balletjies. Dat kan so hier en daar dalk 'n beentjie uitkom. Maak dit Want ook. my vrou maak ook mooi skone goeie, dan is hy redelik beenvry. En dan sit maar 'n aartappeltjie en 'n eitjie en 'n paar leksietjie by. Oh, Fantastic. dis heerlik. Lekker. Right. As So, julle vir die baie bekende wêreldberoemde Darelberoem. balletjies wil kom ontmoet hier by Nikos. Ons kuier heerlik saam. En hierdie is boskos op sy beste. Verseker. Julle moet Fantastic. geniet. Dankeschön Balletjies. En julle moet enjoy. So we've just got to pay the bills a little bit. Some advertising is coming up. Dirkas. Hierdie program het nie struktuur op 'n Vrydag nie. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running, head on down the highway,
InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Ja. Ons kou nog altyd. Wiets, ja. Wiets, hy het hierdie eers, hy het sy valstande uitgehaal. Toe het hy die bietjie gekou voordat op die broodjie gekom het. Wiets, baie dankie. Heerlik, baie dankie Wiets. Iets oor. Maar die versekering gekoop het. Absolutely delicious. Die peanuts so. Sê dit dan nie vir hom, ek so bly jy kan die peanuts want ek en die oom kan nog net die chocolates aflek. Okay. So Rousseau Hill is op die show. Dankie Rousseau dat jy die hele tyd op die show was. Hy sê lekker man, lekker. Ek mis uit. Natuurlik as hy terugkom dan praat ons weer groot Rousseau stories. Liesel sê born up a tree. That's exactly what it's like. So we're just quickly going to have a look at the weather. Dit was geen baie min wolke oor Namibië vandag. Ons het mos nou gister so gehoop Net so half. dat ons nou die wolkies gaan kry. Ja. Joep het gesê dat hy het mos gesê koeler weer trek hier vog nader. Dalk moet ons nog 'n bietjie meer wat nou we need to be patient a little bit more. We're all waiting for the big rains and the water. However, nogal interessant wat die weerkantoor vir ons vandag sê. Hulle sê heavy storms will persist in the northeastern part. Dis interessant. Heavy storm. In fact, it's a warning. Ja. What they're saying, partly cloudy and hot in the west and the southwest. Elsewhere, partly cloudy and hot with a few isolated thunder showers. Scattered thunder showers in the northeast. Partly cloudy and warm. The wind moderate to fresh southwesterly. Maximum temperatures for the day, I'm not going to bore you. It's going to range from what I can see here between 33 and make it 27 degrees in the interior. At the coast, around about 21, 24, more or less, give or take. Okay. Dis Ons hoop beskaam ons nie vir reën nie. Ja. Ek was daar in die Kommes Hoogland die naweek en toe is dit Etosha. Etosha, yeah. All right. So, Etosha got a lot of rain, which is good news. We just got the news from Wits. Dankie Wits. So, yeah, that's great. That's really cool. En vir ons nie vergeet nie, maar net om vir julle wat môre wil bietjie wegbreek. Onthou môre is ook die Andries Botha by in Gobabis. En dit is by die vlotresies. Yes. By Gobabis Dam. So julle moet seker maak julle gaan daar wees want dit almal is daar aan die rep en roer om die vlotte reg te kry vir die vlotresies môre by Gobabis en die tema daar's anything that floats. So hulle is daar so reg. Kom ons hoor gou hoe laat gaan hulle begin om en by. Ja, 12 o'clock, 1 o'clock. 12, 1 o'clock. So maak seker dat julle vlotte gaan inskryf. Julle kan van vroegdag af gaan gereed maak. Live music, Andries Botha so van 12 uur 1 uur af, maak nie saakie. Yes. Die foto's lyk wonderlik. Dis een van die vorige vlotresies môre in Gobabis. So maak seker dat julle daar And is. then if you want to clean your carpet, this is important news. Because all you need to do is go to Namibia Cleaning Masters. Namibia Cleaning Masters, they are the masters at cleaning your carpets, your sofas, your beds, your iets met 'n tapijt, dink ek. Ja. Right. So what you call Victor de Kock. The numbers on your screen as we speak. Go to Namibia Cleaning Masters and they will help you out. And then if you want to sell your motor vehicle or if you like to buy one, all you need to do is go to F1 Auto Traders. F1 Auto Traders, that'll be Andre van Zyl. Go and speak to him. He'll get you sorted in no time. Okay, F1 Auto Traders. Dat is Andre van Zyl. Hy koop en verkoop jou karretjie sommer net so. Nou sê, daai telefoonnommer is ook op die skerm. Right. Kaufeee, dit was 'n mondvol. Dit was 'n heerlike
What a beautiful show this morning. Ja. Thank you so much. Holger, No? ek moet sê hy het heeltyd het hy ook daai soort van bietjie sin vir humor. Ja, wat my laat uitsien na môre se uitsending by Wika. Ja. Onthou dat jy inskakel, so ons sal so begin uitsaai so van 11:00 af môre. En dan kyk ons as daai vlotte inkom, miskien vir julle so 'n bietjie van 'n blik gee oor hoe dit alles lyk. Dit gaan regstreeks wees van SKW af môre. All right. And that's the show for today. Thank you to Holger, Dirk, baie dankie. Balletjies en Witsie, so baie dankie julle manne. Ja, Job well done. baie dankie. Daai was heerlik. Ja. Jammer ons kon nie die resep by hom uitwurg nie, maar ons gaan dalk daai ding doen. Nou ja, Wits, dankie vir jou geheime broer daar in die agtergrond. en so begin die naweek. Ja, so begin die naweek. Sterkte vir julle en baie dankie, ons gesels môre weer. Bye bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.